joke's hole! Yeah, okay, ons is, soos julle kan sien, ons is hier op die 5 nou. Justin van my gesien het, ek joke. Chill, ek moet rustig. Ons is hier op die 5. Hy gaan hom nou skop, dan gaan ek, dan gaan Baren. Ek gaan net skop, ek gaan nie pleis nie, want ek is hooper. Okay, ons begin, ek en Justin. Los my bal echt. Ja! Dan gaan ons in die reguit lijn, achter te beweeg tot 1 mis. Sie mis? Is jy helemaal? Behalve ek. Ja. Ja, oké. Oké. Gaan, Justin. Ja, we gaan extra gaan vieren. We gaan sommer op die grond liggen. Nou. Shit! Nou gaan jou maal ook. Nou moet jou maal ook. Is je daar? Mhm. Oké, oké. Terwijl Justin zijn bal gaan halen, wat hij zo ver onnodig ver gekop het. Subscribe net alsjeblieft. Ja, volg ons Insta. Die Insta sal aan die einde van die video. Ons kom die bal weer voorbij. Gaan haal hom. Die Insta sal ons aan die einde van die video set. Gaan subscribe by YouTube. Volg in Insta. Ja. Oké, okay, Sarah Dana se beurt. Die bal te skop. Kom eens kyk. No, ek het gemis. Sweer. Ek beloof, wacht. Nee, jy's uit. Jy's uit. Nee, jy's uit. Ja, jy's uit. Jy het gemis, jy's uit. Dit was 'n joke. Sou ek ook uit wees, watch. Ek sal rebound, ek sal bietjie verder gaan vir die eerste skop. Nee, jy's uit, klaar. Really? Really? Ek sal soos 'n meter verder gaan. Min weet jy, jy gaan gaan al. Min weet jy, ek gaan nie. Jy gaan. 1 hour later. Dis nou ek, maar ek gaan nie pleis nie, want ek is hooper, so ek gaan net skop en ek gaan nog. Helemaal te naby. Jy kom verder, my sister. One eternity later. Hulle besluit nou wat hulle doen pleis. Ek gaan ek het begin. Ek het begin. Check nou, gaan hom try drop. Ja, nee, dis 'n drop. En mis jy hom nog steeds? Jy het hom gemis, jou slag. Jy het ook twee drietjies van gemis. Hardloop quick. Dink jy gaan hom die keer oor hê? Nee. Hy dis sy tweede keer. Gee hom kans. Kan hy gaan hy beter retry. Hy dan ek loop net net net. Ja, twyfel. Oei. Pas op met pad. Wag. Want net dankie sê vir laerskool Laaf, laat hulle laat ons op hulle velde kom. Ja, eintlik mag ons nie met ons dogs op die veld kom nie, maar hulle het baie dankie vir julle. Dit was jou tweede kans. Oké, volgende video, ons al drie oefen skoppen. Oké. So, sien julle as ek. Oké, is net ek en Baren oor die challenge. Justin het al twee sy, ek het op. Want ek is 'n nugget. As ek nou mis, wen Baren. As kom oor het en hy mis, wen ek. Nee, hy gaan nie wen. Hy gaan nie wen, ek beloof, hy gaan nie. Mis. Nou is dit hierdie nugget. Hierdie is 'n nugget, né? Nee. Nie jy nie, Ardits. Daai nugget daar. Hy weet nie hoe om te skop hier daai en daar agter. En dan daar, daar's 'n nugget. Daar's ons favourite mens. Hierso. Net hier. Hy's 'n nugget uitgemis. Okay. Dis reg. Okay, ready? Ag nee, hulle sê, ag hom van die 50. Hy sal gewas 50.
Nee, daar. Vandaag? Nee, niet daar, niet daar. Daar. Ek gaan vandaag, blijf, scoop oor het, moet julle subscribe en like, nee? Thanks for you. Hierdie nugget gaan het trouwens scoop. Hy dink hy kan, maar is okay. Scoop oor het, moet jezelf. Mes, soos, hy is so mes soos nog iets. Hy was oor.